Hier aan die einde van die jaar is dit 'n goeie tyd om 'n bietjie terug te kyk na die jaar wat verby is. Te kyk wat alles gebeur het, wat was die hoogtepunte en ook so 'n bietjie vorentoe te kyk na die jaar wat kom. So 'n bietjie te beplan. Wat dink jy lê voor in 2025 en wat beplan jy in jou lewe? Maar dis miskien ook 'n belangrike tyd dat ek en jy weer 'n slag kyk na ons verhouding met God. So kan ek vir jou vra, as jy na die volgende jaar, die volgende seisoen van jou lewe kyk, hoe sou jy graag jou verhouding met God wil sien? Wat is die dinge wat jy graag wil sien gebeur? Miskien kan die boek van Openbaring vir ons 'n bietjie help hiermee. Jy sien, in die dag waarin ons leef, is die boek Openbaring net so relevant en net so belangrik soos in die tyd toe dit geskryf is vir daardie mense van daai tyd. Openbaring vertel ons wat in die eindtye waarin ons nou leef gebeur. Openbaring 1 vers 1 sê, dis 'n openbaring in die Grieks, apokalips, dit beteken om te ontsluit of om oop te sluit, om te openbaar. En dis wat God wil doen. Hy wil sy geheimenisse aan ons as sy kinders bekend maak. En die een ding wat ons dwars hier openbaring lees, wat ons moet onthou en waarin ons moet vashou, is dat daar geen ander boek in die Bybel is wat die neerlag van die Satan en die oorwinning van God so duidelik sê soos openbaring. Is dit nie wonderlik nie? Maar as jy vra wat is die kern van hierdie boek, dan is die kern Openbaring 1 vers 7. Weer en weer dwars hierdie boek. Kyk, hy kom met die wolke. En elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Dis wat Openbaring kom sê. Jesus Christus het oorwin. Jesus Christus sit op die troon. Jesus Christus kom weer en hy kom neem ons na hom toe sodat ons vir ewig by hom sal wees. Maak dit jou opgewonde? Is jy gereed? Kan jy nie wag na daardie dag wanneer jy kom haal of ons nou oorstap in die ewigheid terwyl ons nog leef en of ons wag en saam met die res die Here tegemoet gaan in die lig? Jy sien, ons moet olie in ons lamp hê. Ons moet gereed wees sodat wanneer God ons kom haal, ons gereed is en ons nie soos die dwaase magte lampe sal hê en daar's nie olie in nie. So as jy mens so deur Openbaring blaai en ons kom by Openbaring 2, dan sien ons daar sewe briewe wat geskryf is aan die mense van Openbaring. En dan dink 'n mens maar daar was eintlik baie kerke in daai tyd. Hoekom is daar net sewe briewe geskryf? Jy sien dit is een van die misteries van Openbaring. Hulle in daai tyd het heeltemal verstaan. Ek en jy verstaan nie. Dis apokaliptiek, maar dis ook 'n tekental. Dit beteken die getalle byvoorbeeld, die kleure, die simboliek wat gebruik word, alles het betekenis gehad, getalle. So as jy kyk na die getal 3 is die getal van Godheid. As jy kyk na die getal 4 is die getal van die wêreld. En Openbaring verklaar hom so. 666 kom nie by 7 uit nie. Dis die getal van die antichrist. Maar 7 en 10 is die volkome getalle van God. En as ons dan sê 7, dan sê dit is die volkome boodskappe. Die getal 7 is die volkome boodskappe vir al die kerke van daardie tyd, dwars deur die eeue en tot vandag. En daarom is al die briewe in Openbaring vir ons vandag so ontsaglik belangrik. En in elkeen van hierdie briewe, dwars deur die eeue, praat God met sy kinders en wil hy met ons vir ons 'n boodskap gee. So, kan ek en jy vandag net gou so na die eerste twee briewe, eintlik net na die eerste brief kyk. Maar kom ons kyk net hoe die twee briewe met mekaar saampraat. Kom ons lees gou Openbaring 2 vers 1 tot 7. Hier staan: Skryf aan die engel van die gemeente in Efese. Dit sê hy wat die sewe sterre in sy regterhand hou, wat wandel tussen die sewe goue kandelaars. God sê, ek ken jou werke en jou arbeid en jou lydsaamheid en dat jy slegte mense nie kan verdra nie, dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is, dit nie is nie, hulle leenaars bevind het, en dat jy verdra het en lydsaamheid besit en ter wille van my naam gearbeid en nie moeg geword het nie. Vers 4, maar ek het dit teen jou, dat jy jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan waarvan dan jy uitgeval het. Bekeer jou, doen die eerste werke, anders kom ek gou na jou, ek sal die kandelaar van sy plek verwyder, as jy jou nie bekeer nie. Maar dit het jy, dat jy die werke van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. Wie oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die boom van die lewe, wat binne in die paradys van God is. Aan wie is hierdie brief geskryf? God die Vader het dit aan Jesus geopenbaar, wat dit aan sy engel openbaar het, wat dit aan Johannes op Patmos openbaar het. En Johannes skryf hierdie brief aan die engel, die angelos, die boodskapper,
die leier van die gemeente, en die gemeenteleier het weer die verantwoordelikheid om dit oor te dra aan die mense. En in hierdie boodskap staan daar, en Jesus wandel tussen die kandelare. Dit beteken, Jesus wandel tussen hierdie sewe gemeentes. Jesus is teenwoordig in sy kerk op aarde, in daardie tyd, dwars die eeuwe en ook vandag. En as ons die tweede brief lees, ek gaan sommer net vir jou so 'n paar teksversies aanhaal, dan sê hy eintlik presies dieselfde goed in die tweede brief. So, as God twee keer agter mekaar dieselfde goed sê, dan beteken dit ons dit moet belangrik wees. So hier staan in Openbaring 1 vers 12, skryf in die engel, 2 vers 13, ek ken jou werke, die plek waar die troon van die Satan is, maar ek het dit teen jou, hoor jy, dis dieselfde taal, so jy het ook die mense wat vas so aan die leer van die Nikolaïte gehad, bekeer jou, anders kom ek gauw na jou toe, wie oor het, moet hoor by die gees in die gemeente. Hoor jy, die twee briewe praat met mekaar, praat dieselfde taal. God sê, luister, dis belangrik dat jy hoor wat ek vir jou as gemeente sê, dis vandag belangrik. Die eerste ding wat hy sê is, Christus wandel tussen die kandelaar. Onthou jy daar in Openbaring 1, daar het Johannes, wat Jesus so goed geken het, het die stem, soos die gedruis van 'n groot watermassa agter hom gehou, en toe hy omkyk, toe sien hy die opgestane Jesus, met die goue bond, met die hare wit, met oë wat soos vuurvlam, en toe hy die opgestane Christus in sy heerlikheid, in sy almag sien, het hy soos dooie neergeval. Hy het Jesus geken, maar toe hy hom sien, soos die hemelse Jesus lyk, het hy soos dooie neergeval. Dit is geweldig, en hierdie Jesus sê, ek wandel tussen die kandelaar is my kerk, ek is teenwoordig in my kerk elke dag, ek weet alles, niks is vir hierdie Jesus onmoontlik, wat ook al jy mee worstel vandag, dis nie vir God onmoontlik nie, want Jesus het oorwin vir jou en ook vir my. En dan staan hier, God weet wat julle doen. As jy iemand is wat rarig uit jou pad uit gaan om die Here te dien en om goed te doen en te doen wat die Here verwag, dan weet God dit. Hoor wat staan in Openbaring 2 vers 1 en 2. Hy sê, ek ken jou werke en jou arbeid en jou lydsaamheid, dat jy slegte mense nie kan verdra nie, dat jy die op die proef gestel het wat sê dat hulle apostels is, dit nie is nie, en hulle leunaars bevind het, dat jy verdraad en lydsaamheid besit en terwille van my naam gearbei en nie moeg geword het nie. So God sê, ek sien raak alles wat jy vir my koninkryk doen, dit maak my gelukkig. God sien raak wanneer ons vir mense bid, wanneer ons vir mense omgee, wanneer ons vir siekes die hande oplees, sodat hulle gesond word, sodat daar genesing sal plaasvind. God sien raak dat ons sy koninkryk op aarde wil vestig, dat ons hemel aarde toe bring in alles wat ons doen. En dis die dinge wat vir God gelukkig maak. Maar God sien ook raak as ons die slegte mense nie kan verdra nie. Ons moet staan teen die dinge van die bose. So, wat doen 'n mens wanneer slegte mense die dinge van die bose oor ons pad bring en selfs in die gemeente wil inbring? Dan doen ons wat Jesus sê. In Lukas 10 vers 19 sê Jesus, en julle sal op slange en skorpioene trap, dis die vyand. En die bose met al sy mag oorwin, omdat ek vir julle gedelegeerde gesag gee. My krag is in julle. En die bose sal julle geen skade aandoen. Dis 'n belofte van God. So ons hoef nie bang te wees vir die duivel nie. Ons moet ook nie blasei wees nie. Maar Jesus sê ons het oorwinning oor die bose. So, dan sê Jakobus 4 vers 7, staan die duivel toe en hy sal van jou af wegvlug. Moet nie toelaat dat hy jou intimideer nie. Weet wie jy in Christus is. Weet dat jy heers saam met Christus in hemelse plekke. En staan om te spreek dat God oorwin en die duivel sal vlug. En dan weet God, ek en jy toets, wie is apostels, wie is profete, wie is mense in Godse koninkryk aangestel. Weet, as jy vandag deur Afrika reis en jy gooi 'n baksteen, dan tref jy of 'n apostel of 'n profeet of 'n evangelis op iemand. En niemand het vir hulle die titels gegee nie. Maar ek dink dis belangrik om sulke titels te hê. Jy kan net in die vyfvoudige bediening staan as God self jou aangestel het. Jy sal 'n ontmoeting met God gehad het, hy sal met jou gepraat het, jy sal weet, hy roep jou as 'n profeet vir die nasies. Of as 'n herder vir 'n gemeente. So, op 'n stadium het 'n persoon uit Afrika by ons aangekom en met groot getuieskrifte, en hy het hierdie, al hierdie hoë titels gehad, en hy het geneesing gedoen, hy het geprofeteer, en hy het wat alles,
En toe sou hy die Sondag by ons bedien het en die Here kom praat in 'n droom die nag met my. En die Here sê: "Nee, moenie daai man toelaat nie." Die Here wys vir my. En ek wil 'n profetiese dame bel. Ek stel alles af en ek wil seker maar Here, ek kan nie net op 'n droom gaan nie. Ons het hierdie goed gereël en afkondig. Hoe hanteer ek dit? En ek steek my hand so na die telefoon uit om 'n profetiese dame te bel om te sê: "Wat hoor jy?" En toe voor ek aan die telefoon vat, toe lui die telefoon. En sy sê vir my: "François, die Here sê ek moet jou bel." En ek luister. En toe ek vra verduidelik, toe sê sy: "Stop dit." En ons dank die Here so dat ons betyds gestop het. So daar meer as een keer gebeur. Ons kan nie die slegte mense verdra nie. Ons kan nie toelaat dat die duiwel mense instuur in God se bediening in wat hawe kom saai, wat skade kom aanrig nie. Maar ons moet ook geen kompromie hê met die dinge van die duisternis nie. Openbaring 2 vers 6. Jesus sê: "Maar dit het jy dat jy die werke van die Nikolaïte haat wat ek ook haat." So wie op aarde is die Nikolaïte? In Handelinge 6 vers 5 lees ons van Nikolaus. Hy was een van die 7 eerste diakens wat aangestel is. En hulle het gekies Stefanus, 'n man vol van geloof in die Heilige Gees, Filippus, Prochorus, Nikanor, Timon, Parnias, Nikolaus, 'n Jodegenoot uit Antiochië. So jy sien, Nikolaus was nie volbloed Jood nie. Hy het eintlik uit die heidense afgodsdiens gekom en toe hy die Jode ontmoet, het hy die Joodse godsdiens aangeneem, maar hy het een ding nie reg gedoen nie. Hy het die goed uit die heidendom saamgebring en het vermeng met die goed van die Jodendom. En 'n ruk later het hy Jesus ontmoet, kragtdadig tot bekering gekom. En dit was reg en dit was goed, daarom sy aangestel as die diaken. Maar hy het nie die ou dinge gelos nie. Hy het nog hierdie heidense goed saamgebring en het 'n sinkretisme gemaak. En hy het mense negatief beïnvloed. So hy het gesê: "Man, die Here het ons vryheid gebring. Moenie so onder die wet wees, ons is meer onder die wet nie. So ons kan maar eet van hierdie vleis wat hulle aan die afgode geoffer het. Dit maak nie saak nie." Dit maak saak. Ek was in Indië en ek het gesien wat gebeur met 'n gelowige wat afgodsoffervleis geëet het. Sy was totaal en al onder die mag van die duisternis totdat God haar weer bevry het. Hy sê: "Man, dis nie so erg nie. Ons kom maar buite die huwelik ook seksueel verkeer. Dis nie so erg nie. Ons is mos nou vry." Dis absoluut teen God se woord en God se wil. Die hele Openbaring wys God haat dit as ons die heidense goed inbring en maak asof dit deel is van om vir God te leef. Beteken ek moet heilig wees. Ek moet leef volgens die woord. Ek moet suiwer en rein voor sy aangesig wees. So vir my is die vraag vandag: haat ons die werke van die Nikolaïte? Staan ons as gelowiges en as gemeente in liefde op teen verkeerde gedrag? Teen goed wat uit die heidendom uitkom? Teen verkeerde seksuele gedrag? Of praat ons dit maar goed as mense saamleef en praat ons dit maar goed as... Dit mag nie. Ons moet staan op wat God in sy woord sê. Ons kan nie die heidense tradisies... Elke Desember is 'n tyd wat baie mense na die platteland toe gaan en kom hulle terug met die heidense tradisies en kom trare terug in die kerk. En dan moet daar weer bevryding. Dit is nie God se plan nie. Ons moet suiwer God se woord en God se wil doen. Dis al. Maar veral gaan dit hier oor Openbaring 2 vers 4. "Maar ek het dit teen jou dat jy jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan waarvan jy uitgeval het, bekeer jou, doen die eerste werke, anders kom ek gou na jou toe, sal die kandelaar van sy plek verwyder as jy jou nie bekeer nie." Eerste liefde, eerste in die Grieks is protos. Dis die belangrikste. Jou eerste liefde tot Jesus is die belangrikste liefde wat jy in jou lewe het. Liefde is agape. Dis om lief te hê ondanks. Dis om lief te hê met God se liefde. So wat is jou eerste liefde tot God? Dat jy sal terugkeer soontoe. Jou eerste liefde is, onthou jy daardie tyd net nadat jy tot bekering gekom het? Jy het gegaan en jy het die Here met 'n passie gedien. Jy wil net vir almal, ek onthou die tyd toe ek tot bekering gekom het. Ek wil net vir almal vertel van Jesus. Ek wil my pa en ma moet tot bekering kom, maar was daar al die jare in die kerk gewees. Ek het met almal gepraat, selfs die tyd ook in die weermag was, het ek my pas gebruik en straatwerk gaan doen, net om mense van Jesus te vertel. Ek was so vol van die Here. Is dit nog so? In Markus 1 vers 35 lees ons: "Vroeg in die môre, nog diep in die nag, het Jesus opgestaan en uitgegaan na 'n eensame plek vertrek en daar gebid." As Jesus vir my en jou die voorbeeld gestel het, die passie om God te aanbid, om hom te dien, om tyd met hom deur te, dan moet ek en jy dit ook moet. So die eerste liefde
is absoluut dat ek in volheid en in oorgawe met God tyd spandeer en met hom leef. Ek ken sulke mense wat uitverkoop is aan die Here en wat regtig maksimale tyd in God se teenwoordigheid spandeer. Om eerste liefde tot God te hê is om alles wat ek het behoort aan God. Onthou jy Lukas 7 vers 37? Daar die vrou wat die alabasterfles gevat het, en toe 'n vrou in die stad wat 'n sondares was verneem dat Jesus in die fariseers huis aan tafel was, het sy alabasterfles met salf gebring en agter by sy voete gaan staan en geween, en sy het sy voete begin nat maak met haar trane en afgedroog met die hare van haar hoof, en sy het sy voete gesoen en met salf gesalf. Wees van die duurste olies wat jy in daai tyd kon kry. En 'n vrou kon nie haar hare losmaak in die geselskap nie. En hier is nog 'n fariseer se huis. 'n Vrou staan nie op wanneer die manne bymekaar is nie. Sy het al die tradisies vergeet. Dit een kant toe gesit. Maak nie saak wat die mense sê nie. Sy het Jesus lief. Het ek en jy hom so lief dat ons alles, dit ons die duurste sal gee net om te sê Here, ek het U lief. Sy het gehuil. Haar alles vir hom gegee. Ons het so 'n vriend. Hy was 'n baie vermoënde sakeman. Pragtige huis, motors, alles gehad, toe roep die Here hom. Nou ek sê nie ons moet almal dit doen nie. Baie keer roep die Here ons in die besigheidswêreld om in die besigheid 'n groot verskil vir God te maak. Maar hierdie man is toe geroep om die bediening te gaan doen, om vir mense dwars oor die wêreld van Jesus te vertel. Sy karre verkoop, sy huis verkoop en hy's in die wêreld. En vandag is hy die leier van 'n sendingorganisasie in 'n donker land en bring baie mense na Jesus toe. En al wat hy wil doen is om die Here te verheerlik. Ek kan vir jou vra, as jy bereid om jou alles vir jou koning te gee. Eerste liefde is ook gehoorsaamheid aan God. Jesus sê in Johannes 14 vers 15, as jy my lief het, bewaar my gebooie. As jy sien jou vra om iets te doen, is jy bereid om dit te doen? 1 Samuel 15, 22, gehoorsaamheid aan God is beter as om dankoffers te bring. Die afgelope tyd het 'n vriendin by ons kom kuier, en sy moet 'n groot keuse in haar lewe doen. Haar man is oorlede, sy is nou die broodwinner, en die werk het nie eintlik genoeg inkomste vra nie. En daar het 'n ander geleentheid oor haar pad gekom en sy het meer as een profetiese bevestiging gehad dat sy skuif na ander werk te moet vat. Maar as vir haar 'n geweldige stap, gaan sy gehoorsaam wees of gaan sy vasklou aan die bietjie sekuriteit wat sy het en sy het besluit ek gaan God op sy woord neem. Hy het dit vir my gesê, hy het dit bevestig, ek gaan in boldness uitstap. Ek gaan op die water loop. En ek wil vir jou vandag vra, is die Here nie dalk besig om vir jou iets te sê nie? Is die Here nie dalk besig om vir jou te sê, klim uit die boot, loop op die water. Liewer 'n nat waterloper as 'n droë bootsitter, nê? Nee. So, is ons bereid om te doen in gehoorsaamheid dit wat God vra. En dan sê die Here, eerste liefde is om mekaar lief te hê. Johannes 13, 35. Hieraan sal almal weet dat julle my disippels is, dat julle liefde onder mekaar het. Kan ek vir jou vra, dink so 'n bietjie aan die mense in jou huiskerk of in jou gemeente, dink 'n bietjie hoe voel jy oor hulle? Hoe lief het jy hulle? Is dit regtig met 'n agape liefde, ondanks wie hulle is, ondanks wat hulle doen en ondanks wat hulle nie doen nie? Hoe tree ons op teenoor hulle? Jy weet, ons het in ons gemeente het ons kultuur wat ons sê, veral van leierskap se kant af, ons praat nie negatief oor iemand nie. Ons hou iemand se rug toe. As ons in iemand se afwesigheid praat, dan roep ons die goud na vore. En as iemand dit wag om met my te praat oor iemand anders iets negatief te sê, dan haal ek myself maar uit. Dan sê ek, kom ons bel gou daai persoon. Is jy onvoorwaardelik lief vir mense? Hoe dink jy oor ander? Jy weet, dis al een ding om te doen, maar wat dink jy? Want as jy negatief dink oor mense, dan kan jy nie sê jy het hulle lief nie. In die neuroscience sê hulle vir jou, as ek dink negatief, dan bou ek 'n fondasie, dan gaan dit nie moontlik wees dat my dade kan uitkom by onvoorwaardelike agape liefde nie. En Jesus sê, dis wat ons moet doen as ons hom lief het. En om hom lief te hê, beteken om aan die brand te wees vir Jesus. Die oomblik, wanneer jy Jesus se liefde ontdek het, dan wil jy net vir ander vertel. Ek dink aan een van ons pastore in Kenia, pastoor Frankson. Hy werk in die haglikste omstandighede, die armste dele, daar waar niks is hier, in die slums in Nairobi. En hy bring tieners na die Here toe, en hy bring kinders na die Here toe. En dan doop hy hulle, en hy leer hulle, hy disipel hulle. En ek dink dit is om 'n passie vir Jesus te hê, om aan die brand te wees. Jeremia sê, daar's 'n vuur in my bene, there's a fire in my bones, I can't contain it. Ek vra vir jou vandag, het jy 'n vuur in jou bene,
'n passie vir Jesus. Dit maak nie saak wat mense sê of dink nie, ek sal doen wat God vir my vra. Openbaring sê, bekeer jou. Dit beteken dat jou gedagtes in ritme kom met God se gedagtes. Doen die eerste werke, daai tyd toe jy by Jesus uitgekom het en hom met alles in jou lief gehad het. As jy nie verander nie, sal jy jou lamp van sy stander weggeneem. Al sewe daai gemeentes is vandag tot nie. God het vir almal vir hulle gesê, as julle nie doen wat ek vir julle sê nie, vat ek julle weg. Hoekom dink jy is hulle weg? So hier is 'n waarskuwing wat ons vandag moet hoor. En daar's 'n beloning. Hier staan in vers 7, wie oor het, laat hom hoor wat die gees in die gemeente sê. Aan hom word oorwin sal ek gee om te eet van die boom van die lewe wat in die paradys van God is. Dit beteken wie oor het, ek moet aandag gee, ek moet luister, God is besig om te praat. En as ek oorwin in God se krag, dan sê hy, ek gaan die boom van die lewe eet. Dit beteken, ek gaan vir ewig lewe. Ek gaan in die paradys wees. Ek gaan in God se teenwoordigheid wees. Dis die beloning tot in alle ewigheid. God praat met sy bruid vandag, met ons, as die kerk van Christus. Hy sê, leef gereed. Jesus kom op die wolke, een van die dae. Is jy gereed, is jy opgewonde, sal jy saamgaan. En vandag, breek al die kettings wat jou vashou aan die verlede. Al die tradisionele dinge, al die dinge wat jou weggevang, moet dit nie vermeng met jou godsdienst nie. Dien God suiwer, wees heilig, want ek is heilig, sê die Here. Keer terug na jou eerste liefde, leef voluit net vir Jesus. En weet dat daar 'n beloning op pad is, dat ons eendag in heerlikheid by God sal wees, maar dat ons vandag reeds in hemelse plekke sit saam met Christus Jesus. Mag dit in jou lewe wees, dat jy die eerste liefde, die belangrikste liefde ag. Amen.